Goeiemôre almal. Vanmôre praat ons nog oor om disippels te maak. En ons is almal geroep om disippels te maak. Eerstens om mense na Jesus te lei, dan disippels te maak, hulle op te groei na volwassenheid toe en dan hulle uit te stuur in hierdie wêreld. 2 Korintiërs 5 vers 20 sê, ons moet ware ambassadeurs wees vir Christus. En wanneer ons mense uitstuur, moet hulle tentoonstel wie Christus is en wat hy gedoen het vir hulle. En ook wat God in hulle lewens beteken, die voordele wat daar is, om sodat God kan amper spog met die mense, en ons word uitgestuur sodat Christus kan spog met ons as Christene om sy koninkryk tentoon te stel, waar God mense stuur en gaan kyk na my seun, gaan kyk na my dogter, kyk hoe lyk hulle lewens. Dis wat ek wil hê julle moet wees en wat julle moet weet. Kom ons wees ware ambassadeurs vandag. As jy by jou deur uitstap, gaan uit met dit en stop vir 'n oomblik en sê, ek is 'n ware ambassadeur vir die koninkryk van God. En gaan uit waar ook al jy gaan. Gaan wees 'n voorbeeld. Gaan wees iemand wat die goedheid en die guns en die voordeel van die Here tentoonstel vandag. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat kyk. En Here, gebruik elkeen van ons soos ons uitgaan vandag om 'n ware refleksie te wees van u koninkryk. Iemand wat u mee kan spog. Iemand wat kan uitgaan en 'n ware toonbeeld kan wees van hoe u koninkryk lyk. En dankie, Here, dat U u kinders gebruik om dit te doen. In Jesus naam.